Goeiemorgen allemaal. En een bijzonderse goeiemorgen voor al die boeren. Ik heb gisteren door die spar gestapt en ik heb gekeken naar die vlees en die groentes. En voor ik betaal, heeft het mij met eens getref dat ik zou niet die vlees kon koop als het niet voor die boeren was. Nie. Nou, je ziet, ik is die zoon van een boer. Ik is ook een neefie van een boer. Ek is een vriend van baie boere. En ek wil vir julle ouens sê, dat as ouens soos ek, wat in die Pick n Pay loop en in die Spar loop, en wat dink aan julle, en wat dankbaar is, dat ons boere het. Nou ek het die boodskap vir die boere, en ek het die boodskap vir die seuns van die boere. Of dan die neefies of die vrienden van die boeren. Voor die boeren wil ik jullie vragen. Kan jij terugdenken, als jij daar in je bakje gaat zitten onder de koelte boom vandaag, kan jij terugdenken aan hoe kom je begin boer het? Was het een passie in je hart? Voel het veel als een roeping in je hart? Ik onthou my eie pa, het nog gewerkt in Windhoeken aan Namibia. En na weke het ons uitgerei plaas toe, want hy het altyd skapies gehad, iewers waar hy gehuur het by iemand. Totdat sy drome werklikheid geword het, sodat hy kon begin boer een paar jaar terug. Ek ken my oom in die Marula boomdistrik. Boer is sy lewe. Ek het hom nog nooit iets anders gesien doen, behalwe toe hy in die Weermag was. Sy tweede grootste passie is visvang in Angola. Maar boer is sy lewe. Ek weet dat vrees vir droogte en vrees vir plaasaanvalle ons boere lam lê. As jy kan terugkeer op 'n plek in jou hart waar dit vir jou voel soos 'n roeping, waar die vuur en die vlam in jou hart weer opstaan vir boerdery, moenie jou plaas los nie. As vrees besig is om jou hart te verdeel, wil ek vir jou vra om terug te keer na die oorspronkelike plan wat God vir jou gehad het, die roeping van boerdery. As die roeping nie wakker word in jou hart nie, moet jy nie op die plaas wees nie. Ek weet wat ek nou sê, is 'n groot ding. Maar as jy in vrees gaan boer, gaan jy vyand oorhand kry. Maar as jy in geloof boer, omdat jy 'n passie het en 'n droom vir boerdery, om 'n volk te voed, bly. Doen alles in jou vermoë om jouself fisies en geestelik te beskerm. God sal die geloof sien en hy sal dit eer. Dan wil ek sê vir elkeen van julle wat hierdie ding kyk wat nie 'n boer is nie. As jy vanmiddag aan jou eettafel sit en jy gaan brood in jou mond sit en jy het nie dankie gesê vir die Here, vir ons boere nie en jy het nie gevra vir beskerming vir jou pa, vir jou oom of vir jou vriende wat op die plaas sit nie. Moenie eet nie. Bid vir ons boere. Ons het hulle nodig. Psalm 23 sê: Die Here is my herder. Niks sal my ontbreek nie. Here, dankie dat U 'n herder is vir ons boere in die hele Namibia, in die hele Suid-Afrika. Dankie dat U hulle beskerm, hulle oppas. Dankie dat U hulle by die naam geroep het, Here. Hy laat my neerlê in groen weivelde. Na waters waar rus is, lei hy my heen. Dankie Here dat ons kan bid. Dat ons boere sal rus hê, sal vrede hê in hulle hart, sodat hulle kan doen waarvoor hulle geroep is om te doen. Verkoop hulle siel, Here. Lei hulle in spore van geregtigheid en Here laat hulle regverdig handel op hulle grond, want dit is 'n beginsel en God seën sy beginsels. Here, en al gaan hulle ook deur 'n dal van doodskaduwee, bid ek dat geen onheil hulle sal tref nie. En ek bid, Here, dat soos wat die boere opstaan en wegstap van vrees af en terugkeer na die geloof in hulle hart, Here, dat U daai geloof sal sien en dit sal eer en die beskerming van God en die water uit die hemel sal neerstort oor hulle grond
In Jesus' machtige naam. Amen.